Hallo maatjies, juffrou hoop dit gaan sommer baie goed met julle. Vandag gaan ons 'n bietjie leer oor omgee. Maar kom, ons sing eers 'n lekker Bybelliedjie saam. Hierdie Bybelstorie se naam is die barmhartige Samaritaan. Jesus het hierdie storie vir die mense vertel toe hy op die aarde was en hy wou graag die mense leer hoe om vir mekaar om te gee en lief te wees vir mekaar. Eendag was daar 'n man wat op pad was na Jericho. Slegte skelms het gesien hoe hy in die pad loop. Hulle het agter 'n bos uitgespring en hom aangeval. Hulle het sy klere geskeur en hom vreeslik geslaan. Hulle het hom net daar gelos. Die arme man was amper dood. 'n Joodse priester, amper soos 'n dominee, het ook daar verby geloop. Die dominee sien die man en dink, "Wat moet ek doen?" Maar hy besluit, ek gaan hom nie help nie, en hy loop sommer aan die ander kant van die pad verder. Nog 'n man, 'n Leviet, kom ook daar verby. Hy sien die man en wonder wat om te doen, maar besluit ook om nie die man te help nie. 'n Derde man het daar verby gekom. Hy was 'n Samaritaan, en die Jode het nie eintlik van die Samaritane gehou nie. Maar hierdie man het gesien hoe seer het die Joodse man, en hy het hom vreeslik jammer gekry. Hy het besluit om hom te help, en het verbande aan sy seerplekke gesit. Hy het hom opgehelp en hom dadelik op sy donkie gesit, en hy het hom na 'n herberg geneem. 'n Herberg is amper 'n soort hotel. Die volgende dag het die Samaritaan geld gegee vir die man van die herberg, en hy het hom ook gevra om vir die man te sorg. Jesus sê toe vir die mense, "Julle moet vir mekaar omgee nes die Samaritaan." Hoe kan ons wys vir mekaar dat ons omgee? By die skool moet ons mooi speel met ons maatjies en nie beklei nie. Ons moet natuurlik ook mooi wees met ons boeties en sissies by die huis. Ons kan ook wys ons gee om deur mekaar te help en mooi met mekaar te deel. By die huis kan ons vir mamma en pappa help. Ons kan ons
kamer mooi netjies hou en ons kan werkies in die huis doen, soos om vir mamma hulle met die skottelgoed te help. Jy kan ook wys jy gee om deur jou speelgoed mooi op te pas en altyd op te ruim as jy klaar gespeel het. Ons wys ook ons is lief vir ons troeteldiere as ons hulle mooi versorg en mooi na hulle kyk.